Ons is vandaag bezig met die groot lijn, die plan van God, wat soos 'n wonderlijke goue draad deur Handelinge weef. En ons sien dat Godse plan Christus is. Godse plan gaan nie oor jou en my in die eerste plek nie, dit gaan oor jou en my wat gered word deur Christus en hoe ons met ons lewens inval by Godse plan. Ek sal nie einde dalk net daarmee weer afrond oor wat dit prakties vir ons beteken. Maar Godse plan beteken dat dit gaan oor Christus. En ons kom achter dat Handelinge baie sterk steun op 'n aantal toesprake of preke of openbare redes van wat in Jerusalem afspeel. Ons het al stilgestaan by Handelinge 2, Petrus se rede op Pinksterdag, Handelinge 3, sy rede in die pilaargang van die tempel van Salomo, of die pilaargang van Salomo daar in die tempel, nadat hulle die verlamde man in Jesus se naam genees het. Derdens in Handelinge 4 sy toespraak wat hy gehou het voor die Joodse raad. So ons kry toesprake wat die lyn volg van die plan van God. Dit is hoe God se plan met ander woorde ontvou in die wêreld wanneer die woord verkondig word. En ons sien eerstens die verkondiging, baie sterk Handelinge 2, Handelinge 3 ook, 'n evangelisasie toespraak tipe van as jy wil, en van Handelinge 4 af skuif die klem baie sterk na wat ek genoem het apologia, waar die getuies die evangelie se integriteit voor moet instaan. En as ek aan die begin gesê het, Christene is nie verdedigers van die evangelie nie, dan bedoel ek daarmee, ons is nie advokate wat dink met respect gesê, God is in die aanklagbank en ons moet hom verdedig nie. As ek sê die apostels verdedig die evangelie, dan gaan het oor, hulle lê goeie getuienis af, oor die integriteit van hierdie evangelie van Jesus Christus. Goed, en nou, een van die hartseer aangrypende toesprake, die vierde een, in Handelinge, is in Handelinge hoofstuk 7. En dit is die bekende toespraak van, net my bladsy hier by mekaar hee, van Stefanus, wanneer hy gestenig word. Nou, geliefde Stefanus is een van die, kan ek noem, een van die sogenaamde 7 diakens, alhoewel hulle nie diakens genoem word nie, is het verlede keer ook oor hulle geselfs, wanneer die apostelse werk vermeerder, in Handelinge 6, kies hulle 7 godvreesende, geestvervulde manne, om die versorging van die armes in die Jerusalem gemeente te behartig. En het is duidelijk dat Stefanus baie vinnig opspraak maak, vooral lees ek in Handelinge 6, daar vanaf vers 8, baie mooi getuienis oor hom. Stefanus, aan wie God baie genade en krag gegee het, het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. Ons sien dit ook by die apostels, die doen van tekens en wonders in die lyn van ons Here Jesus. Nie as vertonings nie, nie as jy bring jou siekes nou maar net op aanvraag nie, al kom die siekes ook, Handelinge 5. Is die doel om daardeur die almag van God te wys. Genesings reflekteer God se eer en nie die krag van die apostels nie. In elk geval, en nou sien ons dat party van die lede van die sinagoge van vrygelate slawe het met Stefanus begin redeneer. Hulle was nie opgewas het in die wysheid wat hy van die gees ontvang het nie en waarmee hy gepraat het nie. En toe het hulle dieselfde type beskuldiging Handelinge 6 vers 11 teen hom ingebring as teen ons Here Jesus. Ons het hom teen God en Moses oorlaster. En toe is allemaal opgesweep en hy is voor die Joodse raad gebring. Nou, dit is nou al die derde keer. Handelinge 3 het gebeur en Handelinge 5, en ek sal in die einde bietjie iets van oor die vervolging sê, as ek terugkom na Handelinge 5 toe, maar in Handelinge 5 is die apostels fisies geslaan, so ons sien die intensiteit van die vervolging neem toe. Handelinge 4 is die apostels voor die Joodse raad gedaag, hulle is gedreig, gewaarsku. In Handelinge 5 het dit 'n stap verder gegaan,
Hulle is dan fysisch geslaan, lees ek in Handelinge 5 vers 40, en belet om oor Jesus te praat, en nou in Handelinge 6, word Stefanus voor die Joodse raad gedaag, en die aanklag is dat hy teen die tempel en teen Moses laster, en dan begin Stefanus praat, en die uiteinde is dat hy gestenig word, dat hy vermoor word. So die intensiteit van lijden neem toe. Sy toespraak, dis die langste toespraak in Handelinge in die boek. Dit is die langste hoofstuk in Handelinge en dit is ook sekerlik die langste hoofstuk as ek reg onthou in die Nuwe Testament en een van die heel langste hoofstukke in die Bybel. En Stefanus se toespraak, terwyl hy praat, is dit 'n verduideliking. Maar die interessante is, nou moet jy onthou, ons sê vir mekaar, dis hoe God se plan ontvou, die raadsplan van God, hy gebruik mense, en hierdie mense verkondig die evangelie, verduidelik die evangelie, en verdedig die evangelie, jy verstaan wat ek moet verdedig noem, nie beklei en dink God is in die moeilikheid en hy het hulp nodig nie, maar verdedig jy rekenskap van die evangelie. En hierdie is nou so geval. Stefanus, en dan verdedig hy nie homself nie. Dit is my so aangrypend, hy lê die Bybel uit. Dit is 'n baie lang hoofstuk, tot en met vers 53 van Handelinge 7. Is hy letterlik besig om Israëlse leiers, die leiers van Israël, deur eie tekst te vat, hierdie Ou Testament. En is hy besig om te verduidelik hoe Abraham op die toneel verskyn het, en Isak en Jakob, en hoe hulle gesterf het, en die groot belofte aan Abraham, hoe Moses gebore is, vers 20, en dan vertel hy die hele verhaal van Moses, hoe hy op 40-jarige ouderdom, dan moes vlug, en hoe hy op 80-jarige ouderdom, vers 30, by Sinai, die Here hom daar geroep het, en hoe hy dan die volk gelei het, as regter, en dan hoe hulle deur die woestyn gevat het, en die tent van ontmoeting gehad het, en dan uiteindelik kom hy by Salomo vers 47 van hoofstuk 7, en dan beklemtoon hy God bly nie in 'n gebou wat met hande gemaak word nie. Die hemel is sy troon, sê hy, en dan haal Stefanus Jesaja 66 vers 1 en 2 aan. En dan, so, hy is besig met ons dat om aankla dat hy teen die tempel praat, juist deur die Bybel te vat, 'n les te gee in Godse woord. En dan sê hy vir hulle, julle is doof en hardkoppig, en julle is mense wat julle nie aan God steer nie, julle die wet ontvang, vers 53, maar julle steer julle nie daar. Maar ek kry niks hierin wat die dood verdien nie. Het is verskrikkelijk dat die godsdienstige so wrevel het teen die Jerusalem gemeente, dat die Joodse raad op hulle tanden geknars het, van woede, vers 54. Stefanus vol van die Heilige Gees, opgekyk het na die hemel, Godse heerlikheid gesien het, en Jesus aan die regterhand. En nou, dit is eintlik die doodsvonnis. As hy in vers 56 sê, kyk, ek het die hemel geopend gesien, en ek sien die seun van die mens. Nou gebruik hy die beeld van Daniël 7, die seun van die mens, soos wat Jesus homself graag noem, onthou jy? Jy ken Markus 8 tot 10, waar Jesus 3 keer sê, ne? Markus 8 daar van vers 31, en 9 daar ook in vers 32 en 10 vers 32 tot 35, dat die seun van die mens kom om te lei. Nou is die seun van die mens, soos wat Jesus in Markus 14 vers 61 gesê het, vir die hoëpriester. Hy is die een wat ook op die wolke weerkom. Nou sien ek dat die seun van die mens staan by God, dan druk hulle ore toe, hulle storm op hom af, sleep hom buiten die stad en stenig hom. En dan terwyl hy sterf, gee hy homself oor aan die Here Jesus en dan vraag hy sy heel laaste woorde, Here, moet hulle hierdie sonde nie toereken nie, en dan sterf hy. So, die toespraak van Stefanus, so die heel eerste in Handelinge 2, Petrus, is die oopbreek van die evangelie vir Jerusalem, die uitstort van die gees.
Handelinge 3 is die groot geneesing wat plaasvind en die groot bekerings, nog een bekerings toespraak van Petrus. Handelinge 4 is een verdediging. Handelinge 7 is die laaste aardse woorde van Stefanus, die jong man van die Here, wat vermoor word en sy slotwoorde vergewe hulle. So Handelinge se vier toesprake in Jerusalem gaan suid. Dit vertel nie goeie nuus nie. Ek druk die vinnig vorentoe knoppie, want ek sê vir jou, daar is so rondom 7 toesprake en op my papier, wat nou op my rekenaar vast was, onthou jy, het ek ook toesprake nou buiten Jerusalem, het ons toesprake in Antiochie, en in Athene, en in Caesarea. Maar gaan hulle so bykie los, soos wat ons vorder in die twee toesprake van Antiochie en Athene. Maar ek wil graag afsluit met die Jerusalem toespraak, wat die Jerusalem gesprek betref, en dan wil ek so bykie saam met jou vir oomblik nadink oor die leiding en die vervolging en hoe die vroeë kerk in Jerusalem dit hanteer het en wat ons ook sien hoe Paulus dit later begin hanteer wanneer vervolging onder die eerste christene toeneem. Ons het ook in Handelinge 22 nog die laaste toespraak in Jerusalem. En dit is wanneer Paulus self aan die woord is, wanneer hy sy bekeringstoespraak vertel van sy bekering. En nou die sirkel geloop, ons is hier nie laat, ons is hier nie 30er jare, wanneer Stefanus vermoor word van die eerste eeuw, en wanneer Paulus in Jerusalem aankom in Handelinge 22, is ons waarschijnlijk hier rondom jaar 758 met Pinkstertijd. Dit is 25, 28 jaar later. Die vroeë kerk het ontplof, met name door die toedoen menselijk gesproken van Paulus homself, wat die evangelie in hierdie stadium ver in die Romeinse Rijk ingedraaid. En na afloop van sy sogenaamde derde sendingreis, keer hy terug om Pinkster in Jerusalem te kom vier. En dan word hy daar gevang as hulle meen, hy bring een nie Jood in die tempel in, en dan verdedig hy homself op die tempelterrein. En dis die derde keer dat Lukas ook deur die loop van Handelinge Paulus' bekering vertel. Ons hoor in Handelinge 9 daarvan, ons het nou gesien in Handelinge 7 se einde, wanneer Stefanus gestenig word, staan een jong man met die naam Saulus, daar op die toneel, een jong, ijverige, godsdienstige fariseer, groot vriend van die fariseers opgelei by Gamaliel, die jong, briljante ou, wat die kerk vervolg, wat in Jerusalem begin sy vervolging, en uiteindelik, soos wat die kerk versprei, bly Paulus of Saulus, soos hy hier bekend staan, op die hakke van die kerk, om hulle te vervolg. Handelinge 9, terwyl Paulus in op pad is Damascus toe, miskien net gou kantlyn opmerking maak, Saulus is natuurlik sy naam, wat hy gekry het, omdat hy kom uit die stam van Benjamin, en die grootste Benjaminiet was koning Saul, so hy sekerlik na hom vernoem. En Paulus, sy naam Saulus verander na Paulus in Handelinge 13, en as baie teorieë daaroor, waarskynlik 'n vergrieksing, en dat Lukas noem hom aanvanklik op sy Hebreeuse naam, en as hy dan by die goewerneur Sergius Paulus in Handelinge 13 in gesprek is, dan is dit vir Lukas dalk 'n mooi oomblik om oor te skakel na die meer vergriekste vorm. Dis een van ons teorieë wat ons maar aanvaar hoe die naam Saulus Paulus werk. Hoe dit ook al sê, Paulus kom tot bekering in Handelinge 9. Die supervervolger van die kerk van die Here. Die man wat primêr die proses probeer breek, wat dan briewe kry om in Damascus waarin die vroeë kerk al gegroei het, by Antiochie verby, en in Handelinge 9 keer Jesus om voor op die pad. En dan het ons sy bekering verhaal, soos wat Lukas dit beskryf. Paulus self
as hy nou in Jerusalem aankom. Vertel dit, waar Lukas vir ons net die narratief gee van hoe hy tot bekering kom in Handelinge 9, is Paulus nou self aan die woord, dan vertel hy eerste persoon in Handelinge 22 in Jerusalem, as hy daar gevang word van sy bekering. En ons het een derde voorbeeld in Handelinge 26, so drie keer deur die loop van Handelinge word Paulus' bekering vertel. Lukas vertel dit, Handelinge 9, fisies hoe dit gebeur op die pad Damascus. In Handelinge 22 bied Paulus sy bekering, sy getuienis van hoe Christus in hom verskyn het as sy verhaal aan die Jode wat hom in die tempel wil vang. En in Handelinge 26, wanneer hy voor Agrippa verskyn, wanneer hy gevange is daar in Caesarea Maritima, het ons die derde bekering. So ons het 'n klomp toesprake. Ons het drie van Paulus' bekeringsverhale en nou in Handelinge 22 in Jerusalem. Hy word gevang in die tempel, daar word, Stefanus word vermoor omdat hulle reken hy laster en omdat hy na Jesus as die seun van die mens aan God se regterhand verwys. Paulus word gevang eveneens omdat daar vermoed word dat hy die tempelse een groot reël oortree het, en dit is namelijk dat hulle vermoed het dat hy 'n nie-Jood en namelijk vir Trofimus in die tempel ingebring het. So lees ek in Handelinge 21. Nou ons weet vandag, daar was 'n boortjie in Aramees, Latijn en in Grieks by die tempel, wat gesê het dat by die voorhof van die Israeliete, mag die Israeliete nog voorbygaan, die voorhof van die heidene bedoel ek, net daar in die voorhof kon die heidene kom. Daar was daar 'n terrein waar Israeliete kon gaan. En daar was 'n boortjie wat sê, as 'n nie-Jood daar voorbygaan, is hulle dood. So Paulus word nou beskuldig, en dit is nou natuurlik nie so nie, maar dit, die hele stad kom toe in beroering, Jerusalem lees ek, Handelinge 21 vers 30, mense het saamgedrom, Paulus gegryp en hom uit die tempel gesleep. Die deure is agter hulle toegesluit. Hulle wou hom doodmaak. Onmiddellik is daar 'n boodskap na die kommandant van die Romeinse garnisoen gestuur dat Jerusalem in oproer is. Hier kom 'n betoging. Arme Paulus, hy is altyd geslaan, ons sal nog sien. Altyd in die moeilikheid. Nou, wanneer Paulus dus in die tempel ingaan, reken hy bring Trofimus in, en onmiddellik word die Romeinse garnisoen verwittig. Onthou jy, ek het net nou gesê, die Romeine het so fort gehad, reg langs die tempel, bekend as die Fort Antonia, ek moet dalk ergens vir jou so prentjie wys van die tempel. Die Antonia Fort was garnisoen van Romeinse soldate, wat orde in Jerusalem moes hou. Die Romeinse goewerneur het nie self in die stad geblei nie, hy het in Caesarea Maritima geblei. So, ek is nie heeltemal nou per kilometer soos in daai tyd, hoe ver het van Jerusalem was nie, seker so 80, 90, as ek nou vannacht moet skat, kilometer weg van Jerusalem af, en hy het net vir die feeste Jerusalem toe gekom. Maar hierdie klein garnisoen van 'n paar honderd soldate moes orde in die stad hou en in die tempel, en toe hulle hoor daar so oproer, nou kom die Romeinse kommandant, en het Paulus ketangs geboei, lees ek Handelinge 21, en probeer vaststel wie Paulus is. En almal skree, maak hom dood, en kruisig hom, en gaan te kere. En net lees ek vers 37, Handelinge 21, net voordat Paulus in die kaserne wou ingebring word, begin Paulus in Grieks met die kommandant praat. En dan is die kommandant verstom, dat Paulus Grieks praat. En eerst dink hy, Paulus is Egiptiese opstandeling wat in die woestyn is, en Paulus sê nee, hy is 'n Jood van Tarsus, hy is 'n burger van hierdie stad. En dan laat die kommandant hom die skare toespreek, maar slaan Paulus oor na Hebreeus. Paulus is tweetalig. Nou, ons weet die meeste Jode wat in die buitenland gebly het, kon eintlik net Grieks praat in hierdie tyd. In Tarsus en Cilicië, waar Paulus groot geword het, het hy Grieks geleer praat. Dit was 'n Romeinse stad, daar het hulle ook Romeinse burgerskap gekry, sy ouers waarskynlik. En omdat hy opgegroei het as 'n Jood, het hy ook en waarskynlik
by Gamaliel ergens in Jerusalem kom studeer het, het hy ook Hebreeuws gepraat, en nou slaan Paulus oor en hy praat met die mense in hulle taal. O ja, terloops, dis mos wat Paulus skryf in 1 Korintiërs 9, dat hy vir die Jode Jood geword het, en vir die Grieke Griek, om sommiges te red. So, ek wonder hoe sukkel ons op die tyd met kultuur. Paulus sê, die belangrikste is nie jou kultuur nie. Die belangrikste is dat jy 'n Christen is. En daarom, ek wil sommer dit net gauw lees daar in 1 Korintiërs 9, dit is my so mooi teks, maar ek het my vinger hier op my ander teks hou. Nou probeer ek blaai en ek staan en lees, so ek het net gauw dit recht doen. He. Maar ons sukkel maar so 'n bietjie met kultuur, daar sê. Paulus sê dat hy vir die swakkes het ek swak geword, om die swakkes te wen, vir alles, vir almal het ek alles geword om sommiges te red. Vir Jode het ek soos 'n Jood geword, skryf hy in 1 Korintiërs 9 vers 20, om Jode te wen. Vir die wat onder die wet staan, is ek onder die wet gestel om hulle te wen. Hy sê, vir die swak is ek swak geword, vir die wat sonder die wet is ek sonder die wet geword, om hulle te red, om hulle te red, om hulle te red. So oor en oor is dit Paulus se refrein. So jy is nie uitverkoop aan jou kultuur. Jy is nie eerste plek Afrikaner nie, al droom jy in Afrikaans nie. Jy is die Christus volg nie, jy het net een identiteit, jy is een Christen, wat Afrikaans praat, of wat Engels praat. Maar jou identiteit is Christus, daarom kan Paulus vir die Jode Jood wees en vir die Grieke Griek, om sommiges te red. Dis die evangelie. Dis Handelinge se boodskap. En nou as hy hier voor al hierdie mense staan, dan is dit vir hom geen probleem om van Grieks na Hebreeus toe oor te slaan nie. Want hy weet God verstaan Grieks en Hebreeus. Ekskuus laat ek dit so sê. Maar ek is altyd verstom as party mense vir my sê hulle sing nie Engels nie of so aan. Sê ek julle, kyk daarom Engels televisie, maar julle weier om met God Engels te praat. Ek verstaan dit nie. Want om te sing, om Engels te sing, is net om God te aanbid in Engels. Maar dit is 'n ander gesprek, vergeet dit. En nou vertel Paulus van sy bekering. En hy vertel dat hy 'n Jood is vir die skare, in Cilisië gebore, dat hy as 'n Fariseer gestudeer het by Rabbi Gamaliel, die hoof van die twee groot Fariseerskole, daar was twee groepe, Shammai en Hillel. Nou Rabbi Gamaliel of Gamaliel was die opvolger van Hillel. So Paulus swat by die top professor, kan mens maar sê, het hy geleer van fariseïsme. Hy sê, ek is volgens die streng opvatting van die wet opgevoed. Hy sê, en ek wou mense vers 4, wat die leer van Christus volg, totaal uitroei. Mans en vroue het ek gevange geneem en in die tronk laat stop. En hy sê, die hele Joodse raad en die hoofpriester kan het bevestig. En vertel hy hoe hy in Damaskus voorgekeer is. Ach, en is toch interessant, doen jou gins en lees hierdie drie verhale van Paulus' bekering, Handelinge 9, 22 en 26. Daar is interessante klein detailverskilletjies wat Lukas doelbewus, denk ek, daar los, om net die leser te wys. Lees verby al die fijner detail, maar hoor die hart van die verhaal. In elk geval, dan skyn daar 'n helder lig op hom, en hy het 'n stem gehoor wat vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u, Here, het ek gevra. Ek is Jesus van Nazareth, het hy geantwoord. En dan vertel Paulus hoe hy tot bekering kom. Hy vertel hoe hy deur God gekies is om sy wil te ken, vers 14. Hoe hy na Jerusalem toe teruggegaan het, vers 17. En geestesvervoering geraak het. En hoe nie kom die skok ding, hoe kom die mense in Jerusalem woedend is. Waar die Here vir hom gesê het, maak gauw en gaan dadelijk uit Jerusalem weg. Die mense sal jou nie hier aanvaar wat jy oor my getuig het nie. En toe het ek gesê, ja Here, hulle weet dat ek die man is wat oorals in die sinagoge is, die mense wat in die glo laat vang het. En toe Stefanus die getuie se bloed vergiet is, het ek bygestaan. Toe die Here vir my gesê, jy moet ver weggaan van hier af, want ek wil jou ver wegstuur na die heidene toe. So,
En toe trek jy ouens los na hierdie toespraak en hulle wil Paulus doodmaak. Hy behoort nie te lewe nie, skree almal in vers 22. Die skare het geskree, hulle klere uitgepluk en stof in die lug opgegooi. Die kommandant het ingegryp, die Romeine, hulle het Paulus vinnig in die kaserne in Fort Antonia gaan toesluit. En toe moes Paulus, van toe af is Paulus se lewe in daai oomblik dat hy gevang word. Hier rondom 7:58 was die rest van sy lewe net 'n nagmerrie. Want toe sy aangehou in Jerusalem, jy kan lees, dan gaan hy Caesarea Maritima toe. Ons sal nog 'n bietjie kyk later, daar in Handelinge 24 tot 26 word dit vertel. Dan beroep hy hom op die keizer, dan gaan hy Rome toe. So hier word Paulus se vryheid eintlik finaal aan bande gelê. Selfe probleem, hy vat die tempel aan, net so Stefanus, en jy vat nie 'n gebou aan nie. Mense, baie godsdienstiges is meer gebouwbehep as dat hulle liefhebbers van God is. Kerke spandeer dikwels meer geld aan die geboue as aan die mense binne in die gebou. Aan die mense wat die woord moet hoor. God bly nie in geboue nie. Ons het mos laasweek gesien, hy bly in die Heilige Gees in mense. Niks fout met 'n kerkgebou nie, verstaan my nie verkeerd nie. Ek het die afgelope 17 jaar elke sonoggend en aand in een gepreek. Ek het geen geveg met 'n gebou nie. Maar ek weet een ding, geliefdes. God is nie 'n God van geboue nie. Hy is die God van hemel en aarde. Hy bly in mense, in regte mense. En dit is hierdie God van die woord, wat in ons is en deur ons werk. En dit is die tragedie, dat Jerusalem dus nie 'n goeie plek is nie. In die sin van, Jesus is daar vermoor, want dit is wat die kruisiging is. God dank as die Seun van God opgestaan en hy lewe. Dis die plek waar die Gees uitgestort is. Maar dis die plek waar die apostels vervolg word, waar Stefanus vermoor word en waar Paulus gevang word. Kortom, en dis ons laaste stukkie gesprek vandag. Lyding en teenstand is deel van die DNS van die vroeë kerk. Om 'n Christen te wees, om 'n navolger van Jesus te wees, beteken per implikasie, jy moet 'n kruis dra. En is iets wat ons as Christene nie genoeg vir mekaar sê nie. Daar gaan in die afgelope tyd nie 'n week, partykeer nie 'n dag verby, dat ek die vraag kry by ons e-kerk van mense af, maar hoekom kry ek so swaar nie? Daar gaan amper nie 'n week verby dat ek nie hoor hoe mense hulle geloof verloor, dat hulle amper sê, Here, maar ons het nie opgeteken vir al hierdie swaar kry nie. Ons bid en nie help nie. Here, kyk net al die moorde en al die chaos. Nou waar is U? Hoekom help U nie? Dis amper asof hoe meer ons bid, hoe swaarder word dit om 'n Christen te wees. Maar hier's die ding. En dit moet ons goed verstaan. En die boek Handelinge wil dit ook vir ons vertel. Moenie jou geloof en swaar kry teenoor mekaar stel. Anderster gesê, moenie God meet aan jou omstandighede nie. As jy dink, God is net naby as dit met jou goed gaan, en jy voorspoedig is, dan verstaan jy nie vir God nie. Want die vroeë kerk, die storie van Handelinge, die storie van die gemeente in Jerusalem, is van dag 1 af, 'n storie van vervolging, van teenstand, van lyding. Kom ons trek so 'n paar strepe, pennestrepe saam, soos wat ons dit in Handelinge optel. In Handelinge, ons Here Jesus, kom ons neem die verhaal van ons Here Jesus. En ek wil jou in Markus 10 vers 35 tot 45 kom sy twee disippels, Jakobus en Johannes by hom, terwyl hy op pad is Jerusalem toe om gekruisig te word. En dan vra hulle vir hom, daai strikvraag, Here, sal U vir ons gee wat ons wil hê? Sê Jesus, vra maar. Dan sê hulle, sal U vir ons die twee belangrikste plekke gee aan die linkerkant en aan die regterkant? Jesus is geskok. Hy sê vir hulle, kan julle my beker drink? Kan julle die lydingsbeker drink wat ek drink? En dan sê hulle sommer ja. Dan sê Jesus, ja, julle sal dit doen, maar julle weet nie nou wat julle sê nie. Nou verduidelik Jesus dat as ons hom wil volg, Markus 10 vers 42 tot 45, as jy eerste wil wees, dan moet jy laaste wees. As jy groot wil wees, verskoon tog, dan moet jy klein wees.
Dit is in lijn met wat Jezus geleerd heeft daar in Markus 8, daar vanaf vers 34 tot 35. Als ons om wil volgen, moet ons wat doen? Wat moet ons optel? Ons kruis en om volg. Ek sê aldag, en kan ik het gauw weer sê, die beeld van kruisdra is een skokker van een beeld. Een Christen moet eindelijk sidder als je dit hoor. Die eerste mensen was super geskok dat hulle, toe hulle dit hoor, want kruisdra was voor die uitvaagsels, die skuim, die gemors, die boeven, die laagste van die laagste ons in die samenleving, was kruise bedoel. En as jy een kruis dra, as jy gevonden is tot die dood, aan een houtkruis. Is die eerste keer in die geschiedenis dat so'n beeld ooit gebruik word, is in Markus 8, wanneer Jesus sê, om mij te volg, is om die verachtelijke doodsvonnis van een kruis te hê. Maar dan verduidelik hy, dan sê hy, jy gaan jou leven verloor. Jy gaan het verloor, verloor het vir my, kies om het nou te verloor, dra my kruis. So, een Christen is per implikatie een levende dooie. Paulus verstaan dit, onthou jy, hy sê dit een paar keer, ons is saam met Christus gekruisig. Ons dra Jesus' kruis, ons loop saam met Jesus. Goed, so. En nou kom Jesus en hy sê vir sy disciples, kan julle my beker drink? Kan julle my beker drink? En dan Handelinge 12. Inderdaad, Jakobus en Johannes, hulle het ja gesê. Kijk, kom ek vertel vir jou, dis die twee apostels, nou is ons in Handelinge 12. En ek sluit aan in Handelinge 12 rondom die jaar 41 tot 44 na Christus. Dis die tyd dat Herodes Agrippa, die koning is, hy was vriende met so bietjie in die tyd van Gaius Caligula en met keizer Claudius, die nieuwe keizer. En dan gee die sy keizervriend sommer vir hom Palestina om koning oor te wees. Praat van korruptie. Ons ken nou nie eintlik korruptie in ons daar nie. Maar hier kreeg sommer een land as jy die keizerse vriend is. En nou word die Herodes Agrippa, tussen 41 en 44 word hy die koning. En is daar vir rukkie een nuwe soort regering weer in Jerusalem aan die orde. In hierdie tyd 12 vers 1, Handelinge 12 vers 1, het koning Herodes partij van die gemeentelede laat vang en hulle mishandel. Hy het vir Jakobus, die broer van Johannes, met die swaard laat doodmaak. Het jy gehoor? Hy het hom vermoor. Hier is die tweede martelaar in die vroeë kerk. So kom ons kry gou net weer die lyn, soos ons omloop. Handelinge 3, word die disciples, die apostels, by die tempel gevang. Hulle word geheres. Bly stil, Petrus sê, ons kan nie. Handelinge 4, het hulle, ek bedoel na Handelinge 4, excuse, ek praat nou Handelinge 3, preek hulle in die pilaargang. Handelinge 4 word hulle gearresteer, hulle slaap die nacht in die tronk, hulle word geheres. Petrus sê, ons moet meer gehoorsaam wees aan God as aan julle. In Handelinge 5 gebeur dieselfde, hulle word gevang, hulle word in die met lyfstraf gegeesel, erg geslaan. In Handelinge 7 word Stefanus vermoor, en nou in Handelinge 12, die eerste van die apostels word vermoor, die tweede martelaar, Johannes, die broer van Jakobus, die twee seuns van Zebedeus, onthou jy hulle, die twee manne wat Jesus geroep het, Matteus 4, die twee seuns van Donder, waar staan dit, Markus 3 vers 17, die twee broers wat toe Jesus in Lukas 9, daar vers 51 verder, as hy op pad is Samaria toe, in die Samaritaanse dorp jaag vir Jesus weg, wat wil hulle dan doen, kan jy onthou? Ja, hulle wil vier in die hemel uit bid. Dis twee moeilike boeties, hulle is nie van die seuns van Donder weer genoem nie, moeilike manne. En dan weier Jesus, en is hulle wat die twee beste plekke in die hemel wil hê. En dan sê Jesus, julle sal my beker moet drink, en dan leer hulle die evangelie ken. En dan drink hulle Jesus se beker. En nou word hy vermoor. So wat hoor ek? Die evangelie vra baie van ons, maar wat doen die vroeë kerk in sulke tye? Kom ons kyk, hoe maak mense in 'n tyd van lyding? Kom ons kyk wat doen hulle as hulle vervolg word in Handelinge 3, want ek wil dit sommer so saam met jou uit die teks uit, ag in Handelinge 4 uit die teks uit lees.
Ek lees in Handelinge 4. Nadat Petrus en Johannes losgelaat is, Handelinge 4 vers 23, het hulle na die hulle medegelowiges toe gegaan en vir hulle vertel wat die priesterhoofde gesê het, namelijk dat hulle nie mag getuig nie. Toe hulle dit hoor, het hulle allemaal saam tot God gebid en gesê, Here, dit is U wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daarin is gemaak het. En dan vertel hulle vir die Here wat met hulle gebeur het. En nou Here, vers 29, kyk hoe dreigel ons, gee dat die dienaars met volle vrymoedigheid die woord sal verkondig. Laat die hand genesing bring en laat daar tekens en wonders plaasvind deur die naam van die heilige dienaar Jesus. Nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle by mekaar was geskud. Hulle is almal met die gees vervul en het met vrymoedigheid die woord verkondig. Wow. Die tweede sogenaamde bonatuurlijke uitstorting van die gees. Handelinge 2 is voorbij. Die kerk wordt nou vervolg. Petrus wordt gedreig. En hulle is nie meer, hy is nie meer weghardloop Petrus. Soos in Markus 14. Ek ken daar die man nie. Nee. Nou is hy die rots. Matteus 16 se rots. Op hierdie rots sal ek my kerk bou. Wanneer julle sê Christus is die Here. So hoe hanteer die kerk leiding? Hulle gaan bid. Die kerk bid altyd. Die kerk bid nie net in die moeilikheid nie, maar wanneer daar moeilikheid is, val die kerk voor God neer en roep hom aan. Dan maak die kerk hulle pyn, hulle nood aan die Here bekend. En dan smeek hulle vir Godse bystand. Maar hulle vra nie, Here, red ons van gevaar nie. Hulle sê, hou ons vrymoedig om aan te hou praat. So, hier is die groot verskil. Meeste ouense gebede vandag is net, Here, red ons. Here, beskerm ons. Ja, jy mag ook, excuse, jy moet. Bewaar ons van die bose, leer Jesus ons. Dis toch iets anders, net as red my, isoleer my. Wat sê die vroeë kerk? Here, gee vir ons groter vrymoedigheid. Paresia, die Griekse woord. Gee Here, laat ons nog meer bold sal wees as ooit vir die waarheid. So, kerk moet Jesus een leidingsbeker drink. Jesus sê, eers een kruis, dan een kroon. Eers een beker, dan een troon. Eers een kruis, dan een kroon. Eers een beker, dan een troon. Markus 10. Maar nou, wanneer Petrus hulle gedreig word, dan bid hulle, Here, geef vir ons vrymoedigheid, geef vir ons die kracht om te volhard. So ek leer by die vroeë kerk, wat doen hulle? Hulle bid en hulle raak vrymoedig en hulle volhard. Wat doen hulle nog? Jawel, hulle deel intussen brood en hulle dra mekaar se laste en hulle versorg mekaar en hulle ondersteun mekaar, maar nooit verkoop hulle uit op Jesus nie. Nooit bly hulle stil nie. Leiding is deel van die evangelie. Om godvrugtig te lewe, het Paulus vir Timoteus gesê, beteken jy sal vervolg word. Nee, jy hoef nie moeilikheid te soek nie, dit sal jou soek. Nee, jy hoef nie een martelaar te wees nie, maar die evangelie het konsekwensies. As jy sê, Jesus is die Here, het dit konsekwensies. Kan die godsdienstige dooies, soos wat hier die geval is, en die bose dit net nie uitstaan nie. Ons het een wonderlike reis vandag deurgemaak. Ons is besig om te praat oor die plan van God. Die plan van God is dat ek inval met my lewe by sy plan. Wat is Godse plan? Dat ek oor Jesus praat. Dat ek Jesus uitdra, dat ek een getuie van Jesus is. Nou vraag jy maar, hoe doen ek dit in 2020? O, Paulus help my en daarmee wil ek afsluit in die laaste minuut of wat. Hy leer vir my in 1 Korintiërs 10 vers 31, weliswaar in 'n ander context, maar ewe gesaghebbend, wat julle ook al sê, in woord of in daad, of julle eet en of julle drink, of wat julle ook al doen, doen dit tot eer van die Here. En hy sê dieselfde twee keer in Kolossense 3, met ander woorde, as dit die wil van God is, en dit is sy wil, dat my hele lewe rondom Christus draai, dat ek saam met Paulus kan sê, vir my is om te lewe Christus,
dan val ik in bij Godse plan, ook in 2020, door mijn beroep terug op Christus, door mijn huis terug op Christus. Als ik moet besluit waar ik gaan blij, is mijn eerste vraag niet: wat pas mij en waar is het voor mij die veiligste nie? En waar krijg ik die beste bevordering nie? Dan is die vraag: Here, hoe zal het die meeste verheerlik? Hoe zal het die kruis die meeste verhoog? Soos Moses die slang verhoog het, moet ons Christus verhoog. Waar zal ik met mijn leven die meeste eer, die meeste verhoog? Door wat een beroep, door wat een land, door wat een keuze? Hoe gaan mijn familie en ik die naam verheerlik? Dit is Godse plan. Christus Jezus het gesterwe. En hy is ons Here. En hy het opgestaan. En ek is deel van hierdie span. Ek hoop vandag se reis het een paar nieuwe dinge by jou losgemaak. Kom, ons sluit af met gebed. Here, dankie. Dankie dat ons vandag saam met Lukas kan reis. Here, gee dat ons met vrymoedigheid, soos die apostels, getuies vir u sal wees. Vul ons op niet met die Gees, zodat ons krachtig kan praat in Jezus' naam. Amen. Vrede vir jou.